Schale und Beton. Goeienaand. Dank dat jy saam met ons ingeskakel het by hierdie sonneskool aand en voordat ons begin, kom ons bid dalk saam en ons vra die Here se seën op ons samesyn. Ons hemelse Vader, Here, ons wil vir U dankie sê vir hierdie nuwe dag wat U vir ons gegee het, Here. 'N Nuwe dag in 'n nuwe week, 'n nuwe dag om U seën en om U teenwoordigheid te ervaar. Here, deur die eenvoudige, deur die praktiese leer vir ons, Here, om op U te vertrou in die goeie, maar ook in die slegte, om ten alle tye U naam groot te maak. Ons bring aan U die eer van die naam. Amen. Sweetie Pie. Ja. Hallo Sweetie Pie. Hallo my ster. Jy bedoel seker 5 star, né? Jy is weer vol dinge vanaand, né? Dink jy is vanaand dalk weer 'n ou smartietjie? Sê vir my, wat het jy vandag gedoen? Ek het vandag so 'n bietjie rondgetool, want wat doen jy? Ag wat, weet jy met hierdie lockdown wat om te doen nie. So ek het vandag heeldag TV gekyk. TV? Maar sê vir my, wat fout met jou? Ag man, ek voel so 'n bietjie brittel. Brittel. Peanut brittel. Pas op vir jou, jy sal gekrunchy word. Weet jy, ek moet erken, ek voel vandag nogal 'n bietjie ag, my kop voel asof dit vol bubbels is. Ligleegte, dit pas by jou. Nee, weet jy Lente, die wêreld is deur mekaar en mense se lewens is deur mekaar. En ek kom agter as ek met mense praat, dan is mense se lewens nogal taamlik vlekkie hoor. Dis baie waar. Daar is all sorts of verskillende goeters in mense se lewens op hierdie oomblik aan die gang en ja, mense voel maar bietjie down and out en ja, dis baie sleg. Ja, kom agter dat die lewenspad is nogal taamlik bumpy hoor. Ek wonder, het jy nie 'n teks om ons op te beer nie? Ek wonder nogal oor wat 'n gepaste teks sal wees. Maar terwyl ek na die woord van Here kyk, wil jy nie sit nie. Maybe take a break, take a Kit Kat en dan sit jy so 'n bietjie en dan wil ek graag met jou doen om vir ons luisteraars iets te verduidelik. Maar jy moet sit en jy moet jou oë toemaak. En ek wil hê jy moet vir my iets proe en dan jy vir my sê of jy kan agterkom wat dit vir jou is wat ek nou vir jou gaan laat proe. Ek gaan vir hulle wys, maar jy mag nie sien nie. Jy moet vir my sê of jy dit kan agterkom. Goed. Ek sal my oë toemaak. Nee, Maak jou mond groot oop en sê ah. Hoe proe dit? Wat nou, hoe het wat doen? Dis meel. Sê vir my, wat denk jy daarvan? Hoe proe? Dit lyk my asof dit nie so lekker hoe proe het nie. Sies. Baie sleg. Dit kan nie so sleg wel wees nie.
Mensen bak hiermee koek. Ja, wacht het vir jou voor jou eie medisyne teruggeven. Wat bedoel jy? Wacht het net in die kast kyk. Nou moet jy weer jou hoor te maak. Hoekom? Kan ek kyk? Ja? Wat is het? Dit is nie so slecht soos koekmeel nie. Is kakao? Dit is beter nie. Weet julle nie? Ek is mal oor chocolates. Alle type chocolates. Ek is gek oor chocolates. Nou ek weet daar is baie kakao en chocolates. En laat ek vir jou sê nie, kakao is nie lekker nie. Maar ek wil eintlik vir jou iets demonstreer. So wat ek gaan doen en ek nooi vir julle dat met die hulp van papa en mama, dan doen julle die volgende, en dan sê julle vir ons hoe dit geproe. Nou wat ons doen, kryf jou gerieflike mengbak, en binnen in die mengbak, sit jy 4 eetlepels van hierdie lekker meel, waarvan tannie Lente so baie hou. Is baie slecht. 4 eetlepels van die meel gaan hierin, en jy sit 2 eetlepels van hierdie heerlijke kakao in. Ja, right. Vra maar vir my. En saam met dit sit jy in, gee my een eier aan, dat ek gauw eier krijg, en dan moet die eier ook inkom. Wil jy die eier proef? Nee. Dankie, dat was vir ek terug. Ons nou van julle gewees wat so dapper was om rauw eier te wil eet. En... Het jy nie? Ek is nie so dapper nie. Ok, kom ons sit dit maar hier in. Hier gaan een rauw eier in. So, weet jy, nou het ons al hier so 3 bestanddele in wat nie so... Baie sleg is aan die een, verseker. Ok. En ek denk so saam is dit ook nie baie lekker. En wat jy saam met dit insit, ek het som hier so klaar gemeng, is 3 eetlepels met kookolie en 3 eetlepels met melk. Dit sit julle saam in. En weet nie wat, jy moet daarom seker een bietjie soetsok inkom, nie? Wat wil jy maak? Jy moet nou kyk. Hier is 4 eetlepels met strooisuiker. En wat ons dan doen, dan sit ons so'n bietjie vanille essence by. Geersel? Ja, ek dink ons moes so'n bietjie vanille essence by jou meel gesit het. Ek dink nie dit sou 'n verskil gemaak het nie. Vanille essence op sy eie is ook nie baie lekker nie hoor. Ja, maar dit is dan geersel. En wat julle nou doen is nou meng julle hierdie storie deur mekaar. Kan jy sien hierso? Een lekker koekmengsel. Oeh, en jy hou ons van die bak uit eet. O, oh, wauw, dis die beste. Nou, jylle sal achterkom, is sy meng tamelijk makkelijk, tamelijk vinnig. Jy het nie eens nodig om die voedselverwerker aan te sit nie, want hy meng sommer lekker vinnig hier so door mekaar. En wat jy dan doen, is dan kry jy pas een lekker groot koffiebeker en jy geef vir hom so lekker spray met koekenspray. En dan skep jy hierdie mengsel. Ek wil nie met een bietjie klonk hierin. Is alright, lewe is vol klonte. Nee man, ons moet die klonte bietjie uitlits. Goed. Okay. Dit is baie lekker. Waar sal ek hiermee ingaan? Dit maak een rarig en lekker deeg. Nou wat jy nou doen, jy skep hierdie uit in jou beek. Maar daar is een gouwe reel. En die reel is, dat as jy dit self, dan skep jy die bak nie te skoon uit nie. Hoekom nie?
dit gaan gaar maak, gaan hierdie lekker, die bak lekker leeg eet. Kan ek het maar nou, nee, dit is my nie, jy weet. Omdat jy nou doen, voordat jy hierdie lepel in die wasbak sit, laat jy hom eers af. En dan sit jy hierdie in die microgolfoond vir net 3 minute. Nou weet jy, Lente, hoekom ek vir jou hierdie demonstratie gedoen het? Is die lewe is nie altyd lekker nie. Weet jy, in ons lewe is daar verskeie dinge wat glad nie goed is nie, wat nie vir ons lekker is as ons deur die omstandighede gaan nie. Daar is sekere dinge in ons lewe wat so droog is, soos wat hierdie meel is, dat jy voel jy wil het net uit jou mond uit spoeg, want is nie lekker nie, soos een rou eier, met hierdie glibberige in jou mond en jou lewe. En selfs dinge wat hulle self voorhou as dinge wat smaak gee, wat, ek wil dit nie sproe nie, want ek weet nie, dit is nie lekker nie. Maar so is ons lewe vol van verskeie dinge. Dinge wat sleg is, en daar is dinge wat goed is, want, weet jy, ek moet vir jou sê, die strooisuiker wat in is, is lekker hoor. Strooisuiker is lekker, ek hou van strooisuiker oor my popcorn gesprinkel. Maar weet julle, die tekstvers waarin ek dink, staan geskrywe in Romeine 8 vers 28. Romeine 8 vers 28 sê, is, want die wat die Here lief het, vir hulle sal alles ten goede meewerk, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. En weet jy wat, as die woord van die Here sê, dat alles sal ten goede meewerk, dan bedoel waar alles. Die woord van die Here praat nie net van die lekker in die lewe nie. Die woord van die Here praat nie net van die mooie dinge nie. Ons is geneig om te dink dat alles, omdat ons kinders van die Here is, dat dinge net altyd met ons goed moet gaan en alles moet mooi wees, en as dit met ons goed gaan, sal ons die naam van die Here groot maak. Maar dis nie wat die woord van die Here sê nie. Die woord van die Here sê dat vir ons wat die Here lief het, wat vir God lief het, met ons hele hart, met ons hele wese, vir ons sal alle dinge saam goed uitwerk. So, ja, ons het nog so paar sekondes om te gaan om die lekker koekie uit die microgolf te maak, maar ek was 'n bietjie vinniger gewees, want voor die tyd het ek ene gemaak en kyk net hierso. So, as hy in die microgolf oond uitkom, dan draai jy hom om en kyk dan nou hierdie lekker koekie wat jy het. Dit is een chocolate koek. En as jy hom eet, ek wil vir jou sê, die smaak is unbelievable. En dan wat jy kan doen is, jy kan chocolade vat, ek slou van die Aero, die peppermint Aero, en hom een bietjie smelt en hom bo oor sprinkel. So, waarmee ek jou vanavond wil aanmoedig. Al voel jou lewe een bietjie vlijtjie. Al is die lewe, nee? Bumpy. Bumpy. Moet jy onthou dat vir die Here Jesus is jy altyd awesome. Hy sal altyd, sal hy baie lief wees en wat sal sy woord vir ons doen? Dit gee vir ons elke dag energie om deur die dag te gaan. Vir elke nuwe dag? Vir elke nuwe dag het ons 'n energie bar. Beteken dit dat dit met ons altyd sal goed gaan? Verseker. En as dit sleg gaan, wat dan? Dan staan ons op sy woord. Want op sy woord sal die Here vir ons die krag en die sterkte gee, want alle dinge sal saam meewerk sodat sy naam verheerlik sal word. Dan jy maak met al hierdie klomp chokolade, want hoor jy sê, ek sê vir jy sê, as ek nou hier wegtrek, dan maak ek nie vanavond die oog toe nie. Ek dink ek het 'n plan. O ja, vertel vir ons. Kom ons vraag vir die maats, wie was
die tweede koning geweest van Israël. So, jy sal vir ons 'n WhatsApp of 'n SMS moet stuur met die antwoorde. En dan sê jy vir ons, wie was die tweede koning van Israël? En wat kry hulle dan? Wat van die KitKat? Nee, dan kan jy die KitKat wen vir dit. En, ek sit nog iets saam met dit by. Laat ek wonder. Kom ons sit 'n bakkie by, nee? En dit is vir die persoon wat eerste vir ons reg is oor, sê dit weer. Wie was die tweede koning van Israel gewees, nee? Goed. Is daar nog 'n vraag? Dan, kom ek dink. Hoekom, ten spyte van Daniel se moeilikheid, sy moeilike lewe, en die groot benarie waarin Daniel homself bevind het, hoekom was hy in die leeukuil gegooi? Ha, kan jy imagine om in die leeukuil te wees? Maar ek wil hierdie maat moet vir ons vertel, hoekom was hy in die leeukuil gegooi? En daarvoor, gaan jy 'n crunchie kry soos die leeu jou sal crunch. En wat nog, Henie? Wat kan jy nog vertel? Ek wonder, wat vir 'n wonderbaar? Goed, okay. So onthou, hoekom was Daniel in die leeukuil gegooi gewees? Ek wonder, kan ons dalk nog aan nog 'n vraag dink? Wat het met Josef gebeur toe hy in Egipte was? Hy was amper die belangrikste mens gewees in Egipte, buiten vir die koning. Maar wat het met hom gebeur? Dis ook 'n moeilike situasie waarin hy was, nie? So, wat het met hom gebeur? Ek dink sy lewe was met hom net vletjie gewees, nê? Ek dink verseker dit was vletjie. En baie bumpy. Ja. So, persoon wat daai vraag reg antwoord, kry die vlek en die bumpy. Ja. So, Josef, wat het met hom gebeur? Belangrikste persoon in Egipte geword het. Is dit die vraag? Ja. Wat het met hom gebeur dat hy die tweede belangrikste persoon? Voordat hy die tweede belangrikste persoon in Egipte geword het. OK. Vir my na 'n fair vraag. Maar ons het nie nog vrae nie. Wat nou van al hierdie ander klomp sjokolade? Nee. Jy kan nie dit eet nie. Ag toe asseblief man. Nee. Jy moet dit vir iemand gee. Dit gaan ons net vet maak. Regtig? Sê vir my. OK, omdat jy vir my gesê het ek is 'n staar, gaan ek die staar vat. OK. En jy is my sweetie pie, so jy kan die sweetie pie kry. Maar iets hierso met iets, ons sit met 'n peanut brittle en jy kan gaan TV kyk en jy kan 'n teks elke dag kry as jy hom nie onmiddellik eet nie, en Smarties, en Twirl, en M&M's, en all sorts, en energy bar, en is dit nie die lekkerste sjokolade nie, en 'n PS wat sê, jy is awesome, nie enige PS nie, ene wat sê, jy is awesome, en dit moet jy onthou vanaand, jy is awesome, sê dit vir jouself, ek is awesome, oké, okay. Nou, die ene wat al hierdie sjokolade gaan wen, gaan vir my op jou eie selfoon, of op jou pa se selfoon, of op jou ma se selfoon, gaan hulle vir my 'n video neem, van waar hulle Romeine 8 vers 28 gaan dramatiseer. Okay. Klik het vir? So met ander woorde, hulle moet dit gaan memoriseer. Memoriseer beteken, jy moet dit uit jou kop uit gaan leer ken. Precies soos dit sê. Met kommas en punte. En dan moet jy daarvan 'n video maak. En jy moet hier. En dan gaan ons twee besluit wie kry hierdie baie sjokolade. Nee, wag hier, hou jou in. Jy het nie vir iemand te loof. So jy het net kans tot môre aand toe. Môre aand
om 7 uur. Julle sal moet gauw maak, want om hierdie chocolade van hom al weg te kry, gaan vir my moeilik wees. So, is julle reg daarvoor? Môre aand 7 uur, almal se antwoorde. Great, baie dankie dat jy vanavond by ons ingeskakel het. Ons was so blij geweest dat jy vanavond by ons ingeskakel het. En ek sê dit vir jou vir 'n laaste keer. Jy is awesome. Amen. Jy is awesome. Die Here seën julle, laat dit met julle goed gaan. Lekker aand verder. Mooi aand vir julle, hoor. En lekker gaan koek maak. En gaan nou die koekbak uit eet. Bye bye julle. Goed gaan. Mooi bly.